Daar's drie groot probleme met superheldflieks deesdae. Hulle vertel basies almal dieselfde storie. Die epiese, wêreldbedreigende skaal van terreur raak net te veel, te vervelig elke keer. En daai eindelose, sinnelose, superface gevegte vir die laaste halfuur van die fliek. Gelukkig het Black Panther 'n kragtige superface hou ingekry teen die eerste probleem. Niemand word deur 'n spinnekop gebyt, sluit aan by 'n kaalkop professor se skool vir spesiale kinders of bou 'n uisterman pak in Afghanistan nie. En dieselfde geld vir die tweede probleem. Al word die hele wêreld tot 'n mate bedreig, gaan Black Panther hoofsaaklik oor die stryd binne die fiktiewe Afrika-land Wakanda. Behalwe daarvoor handel dit ook grootliks oor familiedrama, amper soos 'n Hamlet of 'n Macbeth. En gepraat van Afrika, ons kontinent feature deeglik in hierdie fliek en word gevier van kleur tot klank tot taal tot humor. Iemand het duidelik deeglike navorsing gedoen en ek dink Afrika gehore sal gek wees oor alles wat hulle raak sien of herken. Ten spyte daarvan dat Black Panther bietjie soos vernuwing voel binne in die Marvel superheld wêreld, kom dit nog steeds bietjie kort aan oorspronklikheid. Dit voel dalk heeltemal anders as Avengers, maar baie toneel herinner sterk aan James Bond. En die fliekmakers probeer dit nie eens wegsteek nie. Die geveg aan die einde is bietjie oorgekompliseerd en langdradig. En die verskeie groepe, een met gepantserde renosters, laat my daarom baie dink aan die Battle of the Five Armies in die gelyknamige Hobbit fliek. Wanneer mens alles bymekaar bring, is Black Panther eintlik 'n bogemiddelde superheld fliek. As koelvaste superheld kostuums of help my sterk word wonderkruie of vleende skepe jou afsit, is hier dalk bietjie te veel wetenskapsfiksie vir jou. Maar as jy hou van superheld flieks, veral as jy dalk bietjie begin verveeld raak het met Marvel se selfde storie oor en oor, dink ek jy moet so gou as moontlik op die grootste moontlike skerm saam met soveel as moontlik mede-Afrikane Black Panther gaan kyk. Hierdie was 'n The Flow video. As jy daarvan gehou het, gee ons gerus 'n like of 'n comment hieronder. Jy kan ook subscribe tot ons YouTube kanaal, gaan kyk na ons blog by theflow.co.za of kyk een van ons ander video's.